Krulhare is die haartype wat baie dors is. En soms is al wat help net 'n paar druppels argan inblyoliebehandeling wat jy elke dag deur jou hare en jou kopvel moet masseer. My gesig toon meer uit met bob en stap het. Ek lyk baie mooier. As jy lus is vir 'n styl fiasco, vat jou krulhare wat vinnig kroes en gaan styf jou bob. Hier is my wenke vir kroesvrye hare. Heel eerstens wend jy 'n paar druppels krulversagter, die blou stryk lotion deur jou hare. Hierdie hare blink nou so ek met 'n sonbril opsit. Om te verseker dat hierdie waardevolle argan inblyoliebehandeling en die blou stryk lotion versprei, kam dit deur van die kopvel reg deur tot by jou punte en kyk hoe jou krul verslap. Afgesien van 'n sterk haardroër en 'n groot borsel, is daar twee gladblaasgeheime wat gaan help om jou hare gladder en blinker te laat lyk. Begin altyd op jou voorste haarlyn waar jou hare die krullerigste is en hoe stadiger jy blaas, hoe gladder is jou hare.